104.5. En saam met ons in die ateljee vandag, die man homself, Ivan Roux. Welkom. Lekker, en jy, hoe gaan dit? Lekker om jou terug te hê, my chom. Ja, Gaan ek dinge raak goed al nie? furniture hierso. Ja, dis goed. Ek like it. Dis Dis goed. lekker. Luister nou, die laaste keer wat jy nou hier by ons was, toe het ons nou gepraat oor ook weer 'n nuwe vrystelling, bietjie country vibes. Yes. En jy was daar in die charts saam met Beyoncé en die groot name en die goeters. Nou vertel ons Dit is al gou so lank terug. Ja. Voel soos net nou die dag. Ja, exactly. My maggies. Time flies. It Ons is does. amper al by Kersfees hierdie jaar Crazy. Dit gebeur as jy soos furniture voel. Voel of jy die hele tyd hier uithang. ook. Maar hoe daai hele stappie nou gaan verder, jy weet, is daar nog country goedjies wat ons gaan sien, want dit het baie goed gedoen. Ja, dit het baie goed gedoen. Ek sal natuurlik, ek dink ek sal altyd wil hê daar moet nog country goeders wees. Moet net bietjie by die groot base, jy weet, Gaan praat. Gaan praat. Maar ja, daar, ek meen, ons is besig om aan 'n paar goeders te werk, nie noodwendig country nie, maar weer eens, soos ek sê, ek klop altyd aan die deur wanneer dit by country kom. Kan ons gou praat oor die olifant in die kamer? Vir ja, gaan. Daai stoute liplapa. Hy is nie so stout, hy's half blond, half grys, half swart, half. Ek het ook maar so maar so 'n verskoning. deur mekaar ding, maar ons ken jou mos maar as 'n ou met 'n skoon gesiggie. Nou waar kom die brandwurm onder jou neus nou vandaan? Ek weet nie, ek dink dit was seker. Ek weet as jy siek is, voel jou kop mos so half deur mekaar. Ja. Ek dink ek het dalk vergeet om hom vanoggend af te skeer, Oor, om met jou eerlik te wees. Dis 'n vibe, hoor. Ja. Ek like it. Maar Nina is die snorpolisie in hierdie Oor ateljee. regtig. Ek is So nogals, ja. Ek mag nie sommer net snor Oh, yes. wanneer ek wil nie, O, want soos Nina net snor. sy kan nie vir my Ek kan kyk dit nie blykbaar handle nie. Oor regtig. Maar weet jy wat wil hy doen? Hy wil die handlebar ding Handlebar. doen en dit breek my en ek sit Maar my soos voet neer. Die handlebars wat afgaan of wat twirl? Die afgaan. O, soos die biker, soos die proper. Ja. Ja. Ek kan nogal vir Doopie sien met so ouetjie. Ons gaan net vir jou tint, ons gaan moet tint. Nee, ons gaan moet Want tint. hy gaan moet Nee, kind want of dit, hy ja, moet daai is uitstaan. baie sad. Daai is nogals baie sad. Luister maar, gee gou vir Drasties. ons daarso, Nini, jou persoonlike evaluasie van Ivan se snor. Okay. Laat ek gou 'n bietjie nader staan, want ek kan hom nie sien. Hierdie is ja, ek het jou gesê hy is deurskynend. Dis nie so erg nie. Ek dink nou nogals is 'n heel impressive snorretjie vir. Dit voel of ek op Hannon is nou. Dit gaan nou vir my met my raas. Ek moet beter moisturizer of 'n ding gebruik of 'n Nee, ek is nie Hannen Botman nie, moenie worry nie. Nee, dit lyk ek dink jy doen hom goed. Ja. Ek Dankie. weet Ek hoekom, voel want ek die voel hom af. wangetjies is baie skoon. Yes. En dan kom hierdie en weet jy wat? Hy hang nie oor jou lip nie. Ja, ek moet sê dit kan my nogals. Want daai breek my Joune Ja. Doopie? Nee, joune is skoon. Nee, myne is skoon gewoonlik. Ek is ook nie een van daai ouens wat like van die herkou na die tyd. Ja, as daar 'n stukkie spoeg of kos in daai Ek het nou die dag, nou maatjie dat jy sit. dit noem, ons is op die boot gewees in die Kaap wat hy mos 'n walvisbaai. Daar het 'n ou so gesit en kou Ja, hy dan byt kou hy sy snor. Ja. Maar dis dis gewoonlik nie die boonste deel van die snor wat uitkom by die tande nie. Dis hierdie ouetjies hierso aan die kant. Ja, wat hier in Wat die jy kant kom, maar nee, ek trim hulle almal Weet af. julle waar dink ek kom my ding met snorre vandaan is? Vandat jy jou nou afgeskeer het. Jaloesie. Ja, ek het hom lekker so gekou en toe besluit ek ek moet maar gaan. Oh nee. Amper sê ek weer die woord wat vir my 'n waarskuwing kry as ek dit sê. Begin met 'n D en eindig met O, 'n rol. Daai een. Nee, toe ons klein was, moes ons almal gesoen het. Oh, okay, I got you. En dan moes ons al hierdie ooms gesoen het. En dit het my gebreek, want my pa het 'n snor gehad maar in die 80s toe dit cool was, nie vir eintlik van dit ek kan onthou nie, toe ek 'n babietjie was. So my pa het nie 'n snor nie, maar ek moes Met oom die soen ooms met en 'n die snor oupas en en- dit en Yes, ja. en die ooms het 'n snor geraak back in the Oh, day. yes, ja, maar soos proper. Jy moet Loukie Rothman se snor nou sien Oor op die regtig? boot. Sien. Soos ordentlike polisie snor met sulke oranje brille. Dis ek soos okay. Ja. Dit is hoe jy 'n snor. Kou hy daai dingetjie ook? Ah, nee, mooi netjies. Hy Is het dit? amper die handlebars, maar hulle kom net tot hierso. Ja. Hy commit nou nie heeltemal nie. Ja. Ek dink dis wat ek hierdie jaar gaan doen. Ek gaan 'n paar van die vriende op hierdie show kry dat ons almal saam so 'n belaglike snorgang. Gaan jy dit doen saam met hom? Ek sal try. Ja. Ek sal try. Maar Maar gaan julle nou die ek en jy handle ding begin doen? nou. Ek en jy begin nou groei. Vir dan. Ja. Vir Movember. Maar vir Movember nee. So jy het klaar geskoor, nou kan jy net Exactly. snor. Nou snor ek net. Net vir ekstra punte. Sy like dit ook eintlik glad nie. maar Regtig? Glad nie. Ja, jy sien. Ek weet nie wat dit is Ons met die almal is girls. geskaar in ons jong dae deur die oomies. Ja. Ek was onder die indruk dat girls moenie hare hê nie. op hulle lywe. Ja. Né? Ja. Dit is waartoe hulle kind of gaan. Ja, en mans moet soveel as moontlik. Exactly. Yes, Kyk, ek sê nou gaan nie soveel as moontlik. Ja. nie, maar- Ek praat nou nie van Nie op- cousin nie Piet van reghare Adams nie. Family. Jy weet, nie dit nie, maar soos jy weet, beenhare, manly. armhare, Ja. snor, Is jy baie 'n sleg. teddybeer, Doopie? Sê weer? Is jy 'n teddybeer? Hy het so 'n paar rughaartjies wat ek vir hom moes Wel, laat okay. afwax Ja, maar ek of haal voor sy dit trip af. die Mauritius toe. Dit pla vir my. Eina. Ja, so nou volhou ek nou maar dit ook, jy weet, so een What a keer guy. een keer 'n Ja. maand. What a guy. Hoor hierso, gepraat van rughare en waxing en vakansies. Jy was op die boot onlangs. Yes. Waar het hy Ons het van gegaan? Kaapstad af Walvis Baai toe gegaan. Okay, so was dit so 3 dae. Ja, gewoonlik is die ander bote van Durban tot Portugese Dis eilande is eilande toe. gewone Dis 3 nou dae. hoekom ek vra, Hierdie ja? een is 5 dae. O, lekker. So hy is O, Walvis baie Baai lank. en Nam. Yes. O, nice. Ja. Nee, want hoekom ek vra is dis altyd vir my interessant die geëtery op die boot, nê? Ja. Van daai mense eet my partykeer naar, dan kan ek nie eet nie. En my swarjulle was nou die dag ook op 'n boot, maar die Portugese eilande O, ja, een. ja. Hy sê hy het homself gekyk aan die mense wat dink die kos gaan ophou, O ja. nê? Nee? Soveel so dat hulle sy kinders se kos van die tafel afgevat het want hulle het gedink hulle Jy gaan nie joke. nog kos kry nie. Ja. Hoeveel mense Hy was het- op daai boot dat hulle bang is Baie. kos raak klaar? Maar Wow. ek dink dit hulle was nog nooit op so iets nie. Maar is daai goed nie maar soos 'n halfe buffet tipe Ja, ding? dis Ja. kyk, dis 'n buffet Ja. 24 uur. Maar Hulle dis- chop and change Ja. net heeltyd, dan sit pizzas of dan sit burgers en die en Ja. daar letterlik soos wat sy sê, daar's enige iets. 'n Goeie triek wat ek geleer het, is Ja. op jou kaart staan nog gewoonlik 'n seating tyd Ja. wat jy kan gaan sit. Ja. Ek het hierdie is my vyfde boot. Dis die eerste keer wat ek dit gesien het. Ja. En die res van die kere was dit net gekuier. Ja. Daar's 'n restaurant en jy gaan sit en eet verniet by die restaurant wat soos hulle jou dien en nie daai buffet. So Oh wow. hoe ek dit agtergekom het, ek het vir Danai gesê ek wil nie die buffet breakfast doen nie. Ja. Want die eiers lyk soos Poeiereiers. ja, en dit lyk of dit in water gelê het die hele oggend en dus ek het soos ek gaan nie my maagie gaan nie dit hou as ek daai eiers nie eet op daai boot wat so stadig beweeg nie. Ja. En So toe toe- sien jy die seating en toe gaan net jy by die restaurant en toe is dit beter. En jy kan dit ontbyt, lunch en aandete Nice. doen. Eerste keer wat ek daarvan gehoor het. Daar is Ivan Roux se pro boot tip. 100%. As jy nou hierdie jaar 100%. gaan en jy het 'n familievakansie, jy hoef nie te gaan buffet en jammer wees vir jouself of bang wees jy gaan nie kos kry nie. Ja. Gaan sit aan, oggend, middag en aandete. Yes. Weet jy wat freak my uit van daai buffet? Is die tannies wat hulle borde vol koek skep. Dan is dit so 'n berg van koek. Yes, ek kan jou stories vertel daarvan. Regtig? Soos mense wat wag vir die lift, maar Ja. in hulle bordjie is daai ding so opgehomp, nê, nee, met maar dan sit koekies en tertjies en Ja. Ek het nogal vir Jan Raap hulle so uitgevang. Ek loop die een oggend 9:30 in en ek sien hier sit hulle, maar dis die hele tafel is vol koeke en tertjies en cupcakes. Ek sê hulle boys, dis 9:00 die oggend. Hulle gaan sê breakfast was klaar. Ek sê nee, breakfast maak 10:30 klaar. Hoe kan dit klaar wees? Maar nou dat jy sê die mense eet hulle so Ja. dat asof hulle bang is die kos raak op. Maar ek dink nie dit sal ooit Wow. opraak nie. Ek dink Nee. dit is letterlik net mense wat nie gewoond is daaraan om 24 uur so baie kos te sien nie. Nee, dis Jo. ek, Ja, daai ek gaan myself onder die bus nou ingooi. Hierdie gaan nou lelik raak. Maar dis 'n Suid-Afrikaanse ding, nê? Nee? As Oh, ons yes. as ons weet jaareindfunksie, jou werk se jaareindfunksie. As jy weet die drank en die kos is verniet, Is verniet. Dis baie dan gaan jy aan soos 'n barbaar, asof jy nog nooit enige van hierdie goed gesien het in jou lewe nie. Ja. En jy sit dit sommer in jou handsak en vat huis toe ook. En selfs nog met 'n nooit. buffet, nê? Nee? Ons almal dink nou, o ja, ek het nou R250 betaal, nou gaan ek vir hulle wys, hulle ken my Ja, nie. ja, O, ja. ja. Ek sal my waarde kry hierso. Weet jy wat So gebeur in waar. Amerika, nê? Wel nou nie oral nie, maar ons was een keer by 'n restaurant, daai mense skep ook mos nogals baie Ja, by die ja. buffets. Jy weeg na die tyd die kos wat oorbly op jou bord en dan betaal jy daarvoor. Dis eintlik goed. So jy kan soveel keer gaan skep soos wat jy wil. Okay, I Maar get it. skep eerder bietjie minder en eet dit Minder, op as ja. wat jy nou so die kos vermors. Is dit nie 'n goeie idee Ja, nie? dis 'n Dit is Right? nogal clever. Ek Ja, like dit. Ons ja. het nou dag ook 'n show gespeel waar die company die bar tab gecover het. Toe sien ek net na my set toe die mense nou aan die einde van die aand begin huis toe gaan. Die security by die deur stop almal en dan deursoek hulle handsakke. Hy haal bottels, Nee, man. wyne en goed daar Ag, uit. nee, man. En savannatjies en goedjies, handsakke. Haal uit so. Nee, man. Ek vra nog, hoekom staan die tafel soveel drank? O nee, is mense wat dit wou uitvat. Ja. Ek sê, you gotta be joking. Ja, crazy. hulle is mense niks gewoond nie. Maar anyway, het jy lekker Crazy. gegig op die boot? Was dit vir jou lekker? Ek het dit baie geniet. Ek is so 'n bietjie siek geword as gevolg van die wind daarso, maar after all baie lekker. Blameer die wind, Ivan. Nee, my babbelas hou nie 5 dae nie. So, ek is fine. Daai het ek al Dinsdag ontslaaf van geraak. Hoor hierso, so jy is nou bietjie onder die weer, maar jy het nog steeds gesê jy sal vir ons kom live sing wat ons so ongelooflik baie waardeer. Ek wil net vir jou sê daar's nie baie kunstenaars wat dit doen nie, so dankie. Okay. Maar wat gaan jy vir ons sing eers? Ek gaan vir julle twee Engelse songs doen, want soos ek nou gesê, ek dink ek het al my oorspronklike acoustic songs op Groot FM gedoen. I love it. Ja. Dit is, ek sê nou net, ek weet nie of dit 'n goeie ding of 'n slegte ding is. Het ek te min originals of kom kuier ek te veel? Dis een van die twee. Wel, jy is baie hier, maar dit is lekker. Dis lekker. So nee, ek gaan vir julle 'n country song van Kip Moore doen, waarmee ek dink ek gaan begin en dan eindig ons met Bruce Springsteen. Oh yes, please. Dankie. Take it away. I don't care what you call me, baby. And I don't care if I ain't your kind. There's games out there the boys are playing, but this boy's just crazy for you tonight. And I don't care what your friends are saying. To tell the truth, girl, they might be right. There's games out there the boys are playing, but I'm crazy, crazy for you tonight. Yeah, you can see I'm dangerous. I'm wild but weak, I need your touch. I'm in my heart and out of my mind. Yeah, I'm just crazy, crazy for you tonight. You can go ahead, girl, and play it safe now. 'Cause in the world of love, baby, love is round. There's games out there the boys are playing, but this boy's just crazy for you tonight. Yeah, you can see I'm dangerous. I'm wild but weak, I need your touch. I'm in my heart and out of my mind. Yeah, I'm just crazy, crazy for you tonight. Crazy for you tonight. Dames en here, yes, Ivan Roux saam met ons in die ateljee. Ek het gekry. Ek dink ek het die country code gekrak nou. Wat? Al daai ouens. Ivan sê nou hy's 'n bietjie siekerig. Ek weet waartoe jy gaan met hierdie. Ek voel nou dat al hierdie country ouens, dis hoe hulle die klank kry. Jy moet soos 'n konstante post nasal hê. Oh jee. Wat in die keel drup, bietjie inflammasie en slijm daar los. Net droog geword het die post nasal. Net so effens droog. Jy dokter hom nie. Jy los hom dat hy drup en dan jy weet gepaard met van daai ouens wat soos 68 Gunstons rook in een sitting. Jy weet, dan het jy daai country sound. Ja. Nee, jy klink goed my chom, jy ja, te worry nie hoor. Jy dankie vir dit. Dit is awesome. Ons gaan nou verder saam met Ivan kuier. Ons wil nog gesels oor daai nuwe enkelsnit. Ja, so benadering ek moet sê, nee, dit nou gesê ons doen waardeer dit, want daar's mense wat gesond is. En dan kom hulle hier na toe en dan, jy weet, hulle weier net om te sing. Dis kind of like jou werk. Jy weet? Basically. Ja. You signed up for this. Ja, like. So jy weet, mense, dis hoekom hulle inskakel as daar onderhoude is. Ons lees in die nuus, man, van nuwe singles en sulke goed. Ja, kom promote dit. Ons wil die storie agter die storie hoor. Dis lekker. Maar vermaak ons net so 'n bietjie tussenin ook en dan kom jy ander mense, ja. Ek sê net altyd die coolste ding vir my daarvan is jy weet nooit hoeveel nuwe fans jy gaan bykry deur 'n Bruce Springsteen song ekstra te doen. Ja. En ek het dit by Franso van Cooke geleer daai tyd op ETV toe hulle per ongeluk die soundcheck uitgesaai het in plaas van Oh, really? die live performance. Dus ek sê jy moet seker fume. Sy nee, dit gaan net vir hom oor hoeveel ekstra followers sou hulle gekry het. Nie dis fisiese Instagram followers nie, maar fans bygekry het net deur daai 3 minute reg te doen. Want die ding is ook, hier kry jy ook die kans, jy kan dit doen soos wat jy wil, hoe jy dit wil, en mense sien 'n kant van jou wat hulle nie noodwendig op die stage sien nie. 100%. So ja. En ek dink ek vat myself nou as soos 'n luisteraar of 'n fan, jy weet, daar buite van kunstenaars. Hoeveel keer het ek en Nina al het ons kunstenaars hier gehad en ons is al klaar, jy weet, fans en ons is dalk vriende of whatever, maar dan doen hulle 'n ander tipe song of ietsie in hulle repertoire wat ons nog nooit gehoor het nie. En dan is ons eers uber fan. Nina is op pad weg die naweek en sy luister net na daai goeters en is kind of like B-side goeters wat op 'n album is wat jy nie gaan streams op kry en so nie, maar you made a new fan. Presies. En dit is hoe ek meeste bands ontdek het al. Ja. Was soos op interviews. Op interviews en hulle doen 'n weergawe van iets wat jy nog nooit in jou lewe gehoor het. Soos ek het nooit Youngblood geluister, die kunstenaar. Ja. Toe doen hy I Was Made for Loving You van Kiss, wat hy oorgedoen het. Like, oh wow. Ek kry hoender, dit is insane. Maar dis en dit is net as gevolg van dit. Dis nie sy eie song nie. Ja. En ek was soos, ek is 'n Youngblood follower nou. Ja, daai BBC Live Lounge het ek ook al die kunstenaars gesien wat hulle covers doen van ander mense se goed. Dis insane. Dan het ek bands wat ek nooit eers gefollow het nie. Soos totally not my vibe. Dan het hulle 'n cover gedoen van iets en ek soos wait, I kind of like what they're doing. Yes. Kom ek gaan kyk hulle ander goeders en nou het hulle fans, verstaan jy? Precies. So I guess you have to see the positive in everything. Ek dink in alles, ja. Dis awesome. Lekker jab ons gou daardie artists wat se lei raak hierso. Ja, julle moet luister, die wat in julle karre is op pad huis toe. So jy het vir ons 'n Bruce gebring en kyk, ons almal is maar uber fans van Bruce. Wie is nou nie 'n Bruce fan nie? Exactly. Okay. Girl, is your daddy home? Did he go and leave you all alone? Oh, I can take you higher. Ooh, I'm on fire. Tell me now, baby, is he good to you? And can he do to you the things that I do? Oh, no, I can take you higher. Ooh, I'm on fire. Ooh, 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 ooh. Sometimes it's like someone took a knife, baby, edgy and dull, cut a 6-inch valley through the middle of my skull. And now I wake up with a sheet soaking wet and a freight train running the middle of my head. Only you can cool my desires. Oh, I'm on fire. Ooh, I'm on fire. Ooh, I'm on fire. Dames en here, Evan Roux met sy Bruce Springsteen cover. Ons is nou weer in nuwe musiek en al daai lekker goed, maar ons het nou nog nie by die nuwe musiekgesprek uitgekom nie. Ja, so jy drop lekker singles, want jy is baie hier, so dit is altyd 'n goeie teken. 'n Nuwe een nou net uit, onlangs Pitte. Ja. Vertel ons bietjie. Wat is daar om te vertel? Dit is, yes, ek eerlik te wees, ek weet nie wat om veel te sê van hierdie song nie. Ek dink Ek wil ook nie sê dis self-explanatory nie, want dit is nie. Ja. Maar dit is basically vir my hoe ek dit vertolk. En kyk, dit kom uit Daniel Maree se pen uit van die Piesangskille en Roeklote van Universal. Ongelooflik, beide ongelooflike skrywers. En ek dink hoe ek hierdie ding vertolk is net soos kind of I just want to have fun. Ek wil net bietjie vir ander kunstenaars ook wys, like, hoop jouself in een boksie met een genre sit. Dis 2025. As jy punk rock wil doen, bring 'n punk rock sang uit, bring 'n danssang uit, bring 'n opera sang uit as jy wil. Ja, love En it. ek voel mense se minds moet ook net bietjie meer expand met, want daar was so tyd van, o, Ivan Roux bring 'n rock album uit. Dis weird. Nee, nie meer fan nie. Waar in vandag se tyd is dit van, wow, hy kan dit ook doen of o, sy kan dit ook doen. En vir my, dis hoe ek hierdie sang dra. Maar hoe ek hom opsom, die storie agter dit is basically, Doopie, jy sal weet waarvan ek praat. Daai een girl wat ons almal wou gehad het op skool, maar ons is standaard 6. Sy is graad 12. Sy is die netbalspeler, die hokkiespeler, Jy die sien haar in die oggende verby jou loop en dan Ja, en jy val jou weet mond oop. eendag gaan jy haar trou, which ons weet gaan nooit gebeur nie. Maar in jou kop is dit net soos jy ja. Maar jy weet jy's nie man genoeg Wel, vir so 'n girl nog nie. Ja. En wanneer jy is, het jy al vergeet van haar, basically. Maar in daai oomblik is jy so fascinated en dit gaan net oor van basically, chom, nee. Daai girl gaan vir jou insluk en sy gaan net die putte uitspoeg. Dis al wat gaan oorbly. So vir die mense wat die song ken en dink is stout, is glad nie stout. Dis nie stout nie. Dis oor daai, ons almal letterlik, jy het my nou teruggevat en Jy kan nog seker nog haar naam onthou. Ek onthou dit so goed. Maar almal het so een, ek bedoel, ek was Exactly, standaard ja. 6 en ek het so O 'n ja, matriek outjie natuurlik. gehad. Ja, ekskuus, ek het nou gesê net ons ouers, maar you know what I mean. Ja. Ja, so ek dink ons almal Kan het daai relate. reference, né? Ja. So, wat lê nog voor hierdie jaar? Wat beplan jy? Ons is ongelooflik besig met feeste hierdie jaar. Ek weet nie of hulle dit as prins so gedoen het nie, maar Maar jy kla nie, want jy love die live show. 100%. Ek lewe vir live shows. Ons het nou die dag 'n show in Klerksdorp gedoen, maar ons geboek is vir, ek dink, 'n uur en toe ek en my gitaris kyk, toe speel ons al 3 en 'n half uur lank. Wat? Dan weet jy En dis maar awesome. toe raak dit daai van, okay, ek het nie meer songs nie. Wat wil julle hoor? Great, kom ons figure dit uit. En so dit was baie baie lekker geweest. So ek lewe vir sulke oomblikke in plaas van in 'n studio. Kyk, ek haat 'n studio. Dit is nie vir my Regtig? om in daai booth te klim en oor en oor en oor te sing. Ek weet ons moet dit doen. Jy is tog lief daarvoor tot 'n mate. Maar ek lewe vir, my maat het altyd gesê ek is 'n nomad of 'n gypsy. Ek hou daarvan om op die pad te wees en in 'n nuwe land of 'n nuwe dorp en nuwe goed sien, nuwe goed probeer. So ek kla glad nie. So watter fees jy ook al na toe gaan, Ivan is daar. Kyk uit vir Oh, hom. yes. En hier is sy nuwe enkelsnit Pitte. Net hier op En ons gaan dit sommer opdra aan jy weet wie is ouer Jan Grobler. Hy het nou vir my ge-WhatsApp toe sê vir my, luister, massive Ivan fan, speel nou Pitte, anders pas ek uit. So Dankie, die Rian. song, die mense is klaar mal oor die song. Hier is hy nou, die Baie dankie. nuwe enkelsnit van Ivan. Dankie dat jy kom Dankie kuier het. vir Dankie vir julle. Dit was Dankie Mooi dat julle lang altyd so lekker Mooi is. lang naweek. Selfde vir julle. Enjoy hom. Groot FM 90.5.